Goeiemôre almal. Mag hierdie dag vir jou begin met 'n hoop en met 'n verwagting. Vanoggend kyk ons na die gelykenis van die saaier, soos vertel in Matteus 13. Nou hierdie is 'n verhaal wat ons herinner aan die krag van God se woord, maar ook aan die toestand van ons harte. Jesus vertel van vier soorte grond waarop die saad val: die pad, die klipprige plekke, die dorings en die goeie grond. Nou hierdie grond, dit verteenwoordig ons harte. Hoe ons die woord van God ontvang en dit laat groei. Kom ons lees saam Matteus 13 vers 23. Hulle by wie op die goeie grond gesaai is, is die wat die boodskap hoor en verstaan. Hulle dra vrug en bring 'n oorvloedige oes voort, 100 of 60 of 30 maal soveel as wat oorspronklik gesaai is. Mens, laat jou hart vandag die goeie grond wees. Maak dit oop, ontvanklik en bereid om God se woord te hoor en dit te leef. En moenie opgee as jy nie dadelik vrug sien nie. Groei neem tyd en ons almal weet, God werk in stilte. Wees 'n saaier in ander mense se lewens. Deel liefde, bemoediging en waarheid, selfs al sien jy nie dadelik die oes nie. Ek nooi u uit om vanoggend saam met my te bid. Here, ek wil vandag goeie grond wees. Maak my hart vandag sag en ontvanklik. Laat u woord diep wortel skiet en vrug dra in my lewe. Here, help my om 'n lig te wees vir ander en u liefde te saai net waar ek gaan. Amen. Baie dankie vir jou tyd vanoggend. Mag jy vandag met geloof en vreugde stap, wetende dat elke saad wat jy saai 'n ewige impak kan hê. Onthou, jy is 'n great blessing. Totsiens.